besig was om te sê is, dit voel vir my of ek 'n Job is, en of ek 'n Dawid is. En jy weet, met hierdie hele proses van my saam, laat ek mens heeltemal anders kyk na Dawid se lewe. Dawid, mens sien snapshots van, wow, dit sleg gegaan met hom, dan gaan dit goed met hom, dan gaan dit sleg met hom, dan gaan dit goed weer, en jy weet, en dan is hy skatryk, maar weet jy, Dawid het hierdie goed gaan neerskryf, en soos ek ook gevoel het vandag, ek wil 'n video maak van dit, want, en mens moet hierdie oomblikke met jy gaan neerskryf, en gaan neersit, want, dis goeders wat jy later nie jy gaan nie al die detail kan onthou nie, en jy gaan nie noodwendig dit wat jy experience nou, gaan kan oordra nie, want dit is half soos, jy weet, dis verby, dit is in die verlede, jy worry nie eintlik eers meer daaroor nie, want dit is nie deel van jou lewe meer nie, maar as mense wat vandag in die ding sit, en soos met Dawid ook, daar was mense gewees, wat na Dawid se tyd nodig gehad het, om Dawid se stories te hoor, en te sien, en te goeders waardeur hy gaan, te beleef, en daai wandel wat Dawid met God het, voel ek is besig om daai pad te stap, want daai nabyheid van God, om te weet, God is in hierdie ding, en dit lyk onmoontlik, dit lyk genuine, dit lyk onmoontlik, dit lyk nie eers amper of hoop is, dit lyk onmoontlik, maar, die gevoel wat jy binne jou het, van God's got this, kan mens nie beskryf nie, want dit is die ding wat jou eintlik dryf, dis binne in jou gees is die ding wat jou dryf, die persoon wat ek verstaan, is al lankal nie meer saam met my nie, maar wat amazing is wanneer ek haar sien, is die gevoel nog net soos altyd, hier binne in my raak ek opgewonde, wil ek bomlakkies slaan, hier binne in my voel ek wil uitbars van joy, en dit is 'n onnatuurlike ding, want die goed wat in hierdie situasie waar ek betrokke is, as jy al sien moet daar haat wees, dan moet verwyd wees, dan moet al die vieslike negatiewe goeders, maar ek sê vir jou, wanneer God in 'n ding is dit amazing. Jy weet in jou hart, die pad wat sy stap, moet sy stap, want God gun haar dit om dit te stap, want sy het ook haar dinge wat sy moet leer. Haar pad is net baie meer vol joy en happy, en sy is verskriklik bly oor wat die Here vir haar gedoen het, en van gee het, maar die Here het 'n plan met dit. Maar die ander ding ook, terwyl ek besig is om hierdie proses deur te gaan wat ek deurgaan, het daai selfde girl 'n man nodig wat deur hierdie goed gegaan het. Want sy het iemand nodig wat geestelik volwasse is. So wat beteken, as hy binne sy in jou sy staan, en die storms kom, gaan jy nie skrik nie, want jy verstaan wat hier aangaan. Jy verstaan hoe om die pad te stap. Met ander woorde, jy is vir haar soos 'n steunpilaar. Sy weet, by jou is sy veilig. Met jou vas aan God, jy het al hierdie battle gedoen, jy weet wat die pad vorentoe, hoe om dit te doen. En dis hierdie hele proses, as jy self op hierdie stadium in hierdie proses is, wil ek vir jou sê, jy kan nie vir mense verduidelik wat dit is nie. Dis nie iets wat jy aan mense kan oordra en hulle verstaan het nie. So wat jou wel sal help is om te verstaan dat hulle nie verstaan nie. Soos ek sê, alles val uit mekaar uit. Dis nie die verhouding nie, alles val uit mekaar uit. Want die Satan wil jy verwoes. Die Satan wil vir my verwoes. En hy wil weerhou dat God se wil geskied hierso. So, en dit is hoe jy kan agterkom, daar's 'n spiritual warfare wat hier gebeur, want jy as mens kan nie hierdie ding doen wat ek doen nie. Ek as mens kan nie dit doen wat ek doen nie. Maar die Gees in my laat my toe om dit te kan doen. En ek is op hierdie staan op 'n baie fragile plek. En kom ek stel dit so. Ja, ek kan nie eers wat ek beskryf nie, want ek kan nie koppel aan 'n ding nie. Finansies is in kanon. Nie soos, okay, ek weet nie, hoe gaan ek nou gaan uit eet vanaand. Ek praat van, jy weet eers, hoe gaan jy vir jou kinders kos gee nie.
My foon is afgesny, ek kon nie my foon betaal het, my foon is afgesny, ek gebruik het vir my besigheid. Ek kan die kliënte bel nie. Gelukkig het ek my wifi wat by die kantoor is, het ek betaal. So as ek by die kantoor is, het ek wifi, dan kan ek ten minste wifi met die kliënte kontak hê. Maar as ek uitry, as ek weg is van die wifi af, is ek geïsoleerd. Ek kan niemand bel nie, ek kan niemand WhatsApp nie, ek kan niemand e-mail stuur nie. Ek is heeltemal geblok. Die bank is leeg, hy is in 'n minus. Hy is nie, as die R20.000 oor, ons weet hoe gaan ons die maand maak hier. Hy is, daar's niks, hy is leeg. Ek ry die dag met my kar en ek ry het liewe dag met die kar eintlik. Maar ek is by 'n punt wat ek sien, weet jy wat, ek gaan nou met plan maak, want my kar is op reserve. Ek gaan sonder diesel gaan staan. Daar is nie geld nie, daar is niks geld nie. Daar is nie, gooi vinnige 20 randjies, daar is nie 20 rand om in te gooi nie, daar is niks. So, wat doen jy? Nou is ek so 500 meter van my ma se huis af. Nou ek het altyd, toe ek uit die huis uit is, en ek praat toe ek nog skei, toe ek uit my fisiese huis uit is op my kinders en so aan. Toe ek op finansiëel baie gesuffer, ook. Maar jy weet, ek het by my ma gebly, so ek het nie nodig gehad om te worry oor hier en al die goeders nie. Ek het kos gekry, ek het blyplek gehad. Ding is nou so 'n bietjie andersters, ek is nou op 'n ander punt. Maar wat ek wil sê van die hele storie is, ek so 500 meter van my ma se huis af. My tank is leeg. Ek kan net by laaitie gaan by die skool en huis toe gaan, dan is dit. En ek sê vir die Here, ek gaan nie hulle vra vir geld nie. Want ek is moeg daarvoor om mense te vertrou. Om mense te vra, hoor, help my hier, help my daar. Sê vir Here, ek wil jy moet my help. Ek is skillvol vir hierdie besigheid van gaan bak aan staan by mense. En ek ry toe van daar af. Kar sê vir my, hoorie, so jy het soos 40 kilos wat jy kan ry. Jy's op jou einde. Gaan ek my laaitie. Sê ek my laaitie, weet jy wat? Ek gaan nie vandag by jou ma gaan aflaai nie. Wel nie nou al nie. Want daar is nie diesel nie. Ek kan nie tot daar gaan en huis toe gaan nie. Ons gaan net huis toe ry. En ons moet daar kyk wat die Here vir ons doen. En die Here herinner my, ek het 'n ander kar wat al vir 2 jaar stikkend is. En hy is ook 'n diesel. So 2 jaar terug laas het daai kar geloop. En ek moes al by vorige geleentheid, jare terug, moes ek al petrol oortap van een kar na 'n volgende kar toe, waar daar nie geld was vir petrol nie. En ek sê vir my laaitie, ons gaan dit doen. Ons gaan daai kar se diesel, gaan kyk of hy diesel het. Ek weet of hy het nie, ons gaan kyk of hy diesel het en ons gaan dit oortap na die kar toe. En ons begin toe daarso en ek skit eers die kar, ek wil eers hoor, is die diesel hier binne hierdie kar? Niks, ek hoor niks. Ek sit 'n pyp in om dit uit te tap, om dit uit te pomp, gebeur niks. Hy sê net lig, daar is niks daar binne nie. En ek dink, yes, laat ek hierdie ding net dieper indruk. Ek voel al klaar of hy tot op die bodem is. Ek dink dat ek hom net dieper indruk. En ek druk hom in en daar sê ek diesel uit die tank uit. Ek het genoeg diesel uitgesuig vir 2 dae. En dis amazing hoe die Here werk. Ek kon die laaitie gaan aflaai het, nie geld gehad vir kos of die res van die goeders nie, maar daar's nog kos in die kaste gewees, ek kon geëet het. Vroeger het ek nooit 2 middags noedels geëet nie. Die laaste ruk is omtrent al wat ek eet. Maar ja, so die kort en lang van die hele saak met dit is dat ek het kliënte wat my moet betaal vir een of ander rede. Dit het nog nooit gebeur nie. Kon die betaling nie in nie. So jy gaan doen werk, kos jy geld om uit te gaan werk, parte wat jy moet vervang en goeders, en die geld kom nie in nie. Gewoonlik in die oggend as jy wakker word, gooi boodskappe deur, payments is gedoen, daar gebeur niks, foon is doodstil. Dinge raak op so 'n punt dat jy
Hy het jy besef, weet jy wat, God is betrokke in hierdie ding. Daar is nie 'n manier wat hierdie goeie so loop, so dit nou loop nie. Per ongeluk nie. Julle klomp kliënte wat jy betaal nie, jy stuur vir hulle boodskappe, gebeur het niks nie, hulle betaal nie. Dit is abnormaal, dit is nie hoe dinge gewoonlik opereis nie. My kliënte is gewoonlik goeie kliënte, as ek vir hulle boodskap stuur, het hulle vergeet daarvan, of hulle het net besig geraak of wat, en dan betaal hulle. Dit gebeur nie so nou nie. Nou lewe ek, kan ek eintlik sê, nie eers meer vir die dag nie. Jy lewe vir elke minuut. Dis 'n amazing lewe om so te lewe. Om te weet, jy is totaal afhanklik van God. Want jy gaan nie mense vir hulp gaan vra nie. Nie omdat jy trots is nie. Die Here het my trots jare terug al gebreek. Maar omdat ek wil op hom vertrou. Hy is my God. En ek wil kyk wat doen hy. Want as ek aan mense toe hardloop, ek vertrou ek op mense, ek vertrou op God nie. En is amazing, maar dit is 'n moeilike pad. En so ek sê, alles val uit mekaar uit. Die mense wat vir jou werk, my een tegnikus, kan hom altyd uitstuur uit sy eie kar, kan hom uitstuur, kan gaan jobs doen. Hy het gegaan vir 'n skoue operasie. Hy kan nou niks meer oplig nie. Hy is nou soos 'n supervisor, dis wat hy is. Hy kan nie eintlik fisies werk nie. Kan hom nie uitstuur nie. Sy kar wat hy ry is automatic. Die ander kar wat hy gewoonlik gery het, is manual en hy het 'n hak, so hy kan gaan masjiene haal en daai tipe van goed, en hy kan dit nie. Hy's nou daar vir die klein jobbies. En die Here druk my terug in die veld in wat ek met kliënte moet begin werk. Wat vroeër het ek by die workshop net gewerk, ek bitter my na uitgegaan kliënte toe. En dit is so amazing die Here werk. Hy vat my in een van die kliënte toe waar ek 'n jaar terug was, toe ek nog verloof was. En die spesifieke persoon vir wie ek nou standing for relationship doen. En hy vat my na dieselfde plek toe. Dit is heeltemal uit my gebied uit. Dit is 'n plek wat ek nooit na my eie toe net sal ry of baie of byry of iets nie. Dit is spesifiek as ek daar booking is, dan gaan ons dit doen. So wat gebeur is, ek sien die booking daar, so ek weet, okay, dis maar vir daai area, maar ek dink nie veel van dit nie, want ek weet nie waar is dit nie. En ek ry toe nou net, en toe ek al kom in die plek, toe sien ek, maar wragtig, dit is dieselfde plek as wat ek laas keer was. En ek sê vir die Here, okay, ek weet, hier is iets aan die gang. En ek sê toe vir hom, hy moet met my praat. Ek wil 'n bietjie hoor, hy moet 'n bietjie met my gesels. En jy weet, hy het met my kom praat, maar hy het met my kom praat in 'n hoorbare stem nie. Ek het al die Here se stem gehoor. Ek het al vir Jesus gesien, meer as een keer. En selfs daai dinge kan nie maak dat jy net kan aangaan staan en bly en sê, weet jy wat? En dit laat my dink aan die Israeliete toe hulle in die woestyn was, en al die wonderwerke gesien wat God gedoen het, en tog het hulle nog steeds begin twyfel en murmureer en goeders. Hulle het al die wonderwerke gesien. Maar in 'n geval, God praat met my en dis amazing hoe hy vir my deurkom. Unbelievable. Goed wat ek glad nie kan beheer nie, doen hy en hy kom beheer goeders. En ja, ongelukkig hierdie proses wat hiermee gaan, dit hou. Dit hou jou moed hoog. Vir omtrent 10 minute. En ja, ek wil maar net bietjie deel met wat vandag gebeur het. Ek het lank terug, nog voordat ek getroud was, was daar 'n spesifieke liedjie van Celine Dion wat ek geluister het, en hy het toe net uitgekom daai tyd. En ek het daai tyd nog 'n meisie so graag gesoek en alles, en die liedjie het my nogal baie aangegryp. Ek het verdwaal daai tyd toe ek dit die eerste keer gehoor het. Ek moes gery Johannesburg toe vir die company vir week gewerk het om iets te gaan haal. Daai tyd nou. En ek het verdwaal, en daai tyd was nog nie GPS en daai tipe van goed. So ek het gery, verdwaal ek daarso. Ek dink ek moes 'n uur weg gewees het. Ek het daai aand eers so 7 uur by die werk aangekom.
Maar in die hele proses wat ek so gery het en goed, ek verdwaal en weet nie waar ek is nie, en jy ry in 'n rigting en jy hoop jy gaan maar uitkom, speel hierdie liedjie. En hierdie liedjie was vir my baie, baie kosbaar gewees. En wat dit basies sê is, if you want it the most, there's no easy way out. En dit sê, don't give up on your faith. En hierdie liedjie, ek is vandag weer op 'n punt gewees, soos elke dag. Jy voel, weet jy wat, Jesus Here, ek weet eers meer hoekom die Here aanhou nie. Hoekom die Here nog bemoeienis maak met hierdie saak nie. En ek gaan na 'n kliënt toe en daar's 'n masjien wat ek seker al 3 keer op gewerk het. En ek kon nie verstaan hoekom hierdie masjien alweer moeilikheid gee nie. En ek weet gewoonlik as 'n masjien so meer as 1 keer moeilikheid gee, dan is dit die mense wat daar bly wat nodig het om bemoediging te kry van my af. Maar hierdie geval was nie so gewees nie. Hierdie geval was gewees, die Here het 'n afspraak met my gehad. Net soos die vorige keer wat ek gesê het wat ek by die customer opgedaag het en ek het gesien het, hierdie is net weird, dat ek weer by die plek is daar. Die Here het definitief iets waarmee hy besig is. Nou ek is by hierdie kliënt, die kliënt moet ry, hulle gaan toe, daar gaan hulle gaan ry. Ek stoor daar in die huis besig met die masjien. En hulle luister 'n radiostasie wat ek niks like nie. Ek het al lank al keelvol geraak vir hierdie radiostasie, so dit irriteer my eintlik grensloos. Maar hulle luister die radiostasie en ek so besig om die masjien te werk. Die volgende oomblik kom die liedjie op. Hy van Celine Dion. Eintlik voordat dit opgekom het, sien ek die tyd. Die Here werk met my met tyd met dubbels. 0808 0909. Die groot ding wat ek met my werk is 1111. Dit doen hy al vir baie, baie jare lank. 1111. En ek sien toe ek het net gemis, toe ek op my foon kyk en ek sien die tyd, ek sien dit is 11:12. Toe weet ek het dit net gemis, sê ek, iets is hier so aan die gang. Die Here wys my gewoonlik die tyd, wys hy van op die tyd, of net so minuut voor die tyd, dan weet ek, okay, is op pad. Maar hierdie ding is asof ek hom net gemis het. En die volgende oomblik kom hierdie liedjie op die radio op van Celine Dion. En ek sê vir die Here, yes Here, it multitude away. In 'n oomblik wat ek aan die masjien werk, op die regte tyd, op die regte plek, kom die Here, en presies op baie tyd, kom gee van hy liedjie op vir my te sê, Anton, ek onthou, daai tyd nog, toe jy my sig gesoek het, en daai tyd nog, het ek hy begeerte in jou hart gesit. En ek is besig om my ding te doen hierso. Hier is dit 'n herinnering om te sê, ek is nog steeds in die saak, ek het jou nie vergeet nie. En ja, ek het het gevoel ek wil hierdie goeders neersit op hierdie stadium vandag nie party nie, alles val uit mekaar uit. Ek het so ruk terug het ek 'n gevoel gekry in my, ek kan maar sê 'n visioen, maar ek sal nie heeltemal sê 'n visioen nie, maar meer daai gevoel gekry in my van soos die see en die water trek terug en dit trek baie terug, soos met 'n tsunami. En die water trek baie terug, soos met 'n tsunami. En daar's 'n massive blessing op pad. Maar voordat daai blessing kom, is hy eers soos droogte. Eers soos tekort. En ek voel hom baie goed. En ek voel daar's 'n blessing op pad, 'n massive blessing. En ek glo in my hart dat die vrou waarvoor ek staan, die vrou waarvoor ek bid, gaan terugkom na my toe. Ja, waarskynlik baie, baie vinnig. Vandag Woensdag, ek vertrou die Here vir voor die naweek. Maar nou moet ek ook vir jou sê, want as jy hierdie kan kyk en jy voel, weet jy wat, ek het ook al die Here vertrou. Ek het al baie. Glo my, ek het al baie. Baie. Dan dink ek, nou gaan dit gebeur. Maar ek sê vir jou, hoekom ek so sê is, die Here het 'n plan met my lewe. Die Here het 'n plan met my lewe. En ek glo in my hart dat die vrou waarvoor ek staan, die vrou waarvoor ek bid, gaan terugkom na my toe. Ja, waarskynlik baie, baie vinnig. Vandag Woensdag, ek vertrou die Here vir voor die naweek. Maar nou moet ek ook vir jou sê, want as jy hierdie kan kyk en jy voel, weet jy wat, ek het al die Here vertrou. Ek het al baie. Glo my, ek het al baie. Baie. Dan dink ek, nou gaan dit gebeur. Maar ek sê vir jou, hoekom ek so sê is,
ek het geen beheer meer nie. Ek is heeltemal uit die prentjie uitgehaal, as jy het so kan stel. En die Here werk nou. En wanneer die Here werk, kan niemand dit keer nie. En wanneer die Here werk, doen hy dinge in 'n oomblik en hy verander alles. So my meisiekind het vir my gesê, dat die vrou vir wie ek staan, sou teruggekom het na my toe, maar sy het toe besluit om dit nie te doen nie, want ek het nou goed gedoen dalk, wat nou nie in haar wil was en sulke goed nie. Toe sê ek vir haar, weet jy wat, ek soek haar nie terug nie. Nie soos wat sy nou is nie. Ek soek die vrou wie God al gemaak het, wie sy eintlik moet wees. Daai vrou soek ek, want daai vrou pas by my. Die ander vrou wat haar eie willetjie wil en haar eie lewe en gaan soek wat haar happy maak, daai vrou soek ek nie by my nie. Want dit kan nooit werk tussen my en daai vrou nie. Maar die vrou wat haarself submit onder die Here en haar nederig maak onder die Here, en wat op 'n punt kom soos wat Rut was, wat op 'n punt wat sy nederig is, en in die geval gegaan het oor, sy wil fame and glory hê nie, van sy wil die man se aandag hê nie. Waar het gegaan, sy wil gaan koringare optel om te survive. Sy was nederig gewees. En sy het gekom op 'n punt in haar nederigheid, wat sy by die man se voete, by Boas se voete gaan lê het. Nie om sy guns te wen nie. Net om dit te doen, wat ons skoonma vir haar gesê het om te doen. En die Here het in Boas se hart gewerk, toe hierdie ding gebeur het. Maar omdat Rut nederig was, en op 'n punt was, van sy het niks anders nie. Dis wat sy het. En, Rut kon nooit roem, wat Boas haar gevat het nie, sy kon nie. Want hy sê iets wat sy gedoen het, wat so awesome was nie. Die Here het kon werk in Boas se hart. Die Here kon werk in my hart ook. Want as dit nie vir die Here was, was daar nie 'n manier gewees wat hierdie girl ooit sou kon regkry om hierdie pad saam met my te stap as hy stap nie. Maar die Here weet wie hy by my wil hê, en hy weet wat moet gebeur om dit te kan laat gebeur. En dis hoekom nie ek of sy sal kan roem oor wat hier gebeur nie. God kry al die eer, soli Deo gloria, en God alleen die eer. Ons lewens, my en haar lewe behoort aan hom. My en haar lewe moet volgens God bepaal word. En op hierdie stadium wat gebeur is, hy is besig met haar, maar God verwerk met ons sekere wysheid. Hy is besig met haar. Vir haar lyk dit sy gaan aan met haar lewe, sy is happy, sy is happy, oppervlakkig. Maar my hartsbegeerte vir haar is om waarlik happy te wees. Wanneer alles om jy uit mekaar uitval, om steeds happy te wees. Wanneer die man nie is, op die oomblik, wie jy graag in jou kop gepicture het, hy moet wees nie, is jy nog steeds happy, en is nog steeds dankbaar teenoor God vir die man wat hy vir jou gegee het. En dis 'n ander ding wat ek wil sê is, ek is elke liewe dag dankbaar vir God, vir hierdie girl waarvoor ek bid. Elke dag sê ek vir God dankie vir haar. Of dit nou sleg gaan, of dit goed gaan, of sy by my is, of nie by my is, dit doesn't matter. Sy is by my, oor die Here al by my gesit het. Oor die Here my goed genoeg geag het, om hierdie vrou in my lewe te kan hê. En nou as vormingsproses wat moet gebeur, deel van die hele storie. Maar daar is 'n massive calling op haar lewe en op my lewe. En ek kan die impak voel van wat gebeur wanneer sy nie by my is nie. En dit is 'n baie moeilike proses, want jy stap en jou maatjie wat saam met jou die pad moet stap, is nie langs jou nie. So dis 'n pad vol klippe en vol opdraandes en van baie van jou voet wat gly. Maar op die einde, wanneer God die werk om doen, het jy so gevorm geraak, so karakter gekry, dat jy soveel lewensexperience het, dat jy so baie mense kan help, en God het alles in goeie meewerk vir die wat hom lief het. So wat ek wil sê is, ek wil baie opgee, dan kom Here deur, as die boodskappe sê, don't quit, moet nie opgee nie. Vandag se storie dieselfde, don't give up on your faith. Love comes to those who believe it. Maar ek kan net sê, as dit nie vir die Here was nie, is dit onmoontlik vir my om hierdie pad te kon gestap het.
Dis ook, ek het soveel sekerheid in my hart, die Here het hierdie vrou vir my gegee, dat maak nie saak wie haar wil hê nie, hulle haar nie gaan kan hou nie, hulle sal nie kan nie, want God wil hierdie vrou by my hê, want hy wil my bless, en hy wil haar bless, en op hierdie stadium lyk dit nie vir haar soos 'n blessing nie, maar wanneer die tyd reg is, gaan die Here die ding draai, en sy sal sien wat die hele proses is, en sy sal so God se hand in alles sien, dat ek weet eers hoe dit gaan wees om saam met haar te wees nie. Dit gaan so amazing wees, maar ek weet, tot nou toe was dit amazing gewees, maar dit gaan amazing wees op 'n ander level, wat ek nie ken nie. Met ander woorde, dit gaan heeltemal 'n nuwe lewe vir my en vir haar wees. En ons kyk wat die Here doen. Maar ja, hierdie is die boodskap wat ek vandag het. As jy wil opgee, dis normaal. Gebeur so 10 keer op 'n dag. Maar luister na God se stem. As God vir sê hou aan, hou aan. As God vir sê beweeg aan, moenie jou tyd verder mors nie. Regtig moenie jou tyd verder mors met 'n persoon nie. Vat jou goed, beweeg aan. Gaan vra vir God, geef my die nuwe maat. Maar as God vir jou sê hou vas, byt vas, dan wil ek vir jou sê, jy hoef nie te weet hoekom nie. Jy hoef nie sin te maak nie. Maar doen net dit, want dis wat God vir jou gee. Dis wat hy vir jou sê om te doen. Wees aan God eers te gehoorsaam. Laat God altyd jou nommer 1 wees. Want al die ander goed kan uit mekaar uitval. Maar as God jou nommer 1 is, het jy altyd hoop. Het jy altyd hoop. En hy kom rarig, wanneer ek swak is ek sterk. Ek beleef het. Want ek is swak, ek kan niks doen nie. Ek kan niks doen nie. Sonder God kan ek niks doen nie. God is die ene wat deurkom en hy kom bless my. En hy kom gee my krag vir die dag. En hy kom gee my vrede wat alle verstand te bowe gaan. Hy het opgehou my wakker te maak om te by 3 uur in die oggend. Want hy het die saak oorgevat. Hy het oorgevat. Ek het by spiritual warfare gedoen soos ek moes gedoen het. Nou het ek dankbaarheid. Ek loop in dankbaarheid en as ek voel ek moet bid vir haar, dan bid ek vir haar. Maar dit is nie hierdie konstante ding wat my vasgryp en my hele dag basies beïnvloed nie. Ek weet God het dit. Dit is amazing om te weet, dit is in sy hande. En hy sorg dit uit. Hy is die expert, hy sorg dit uit. So, ek wag uit vir die dag, wanneer sy terugkom, en ons hierdie pad kan stap. Wat 'n amazing dag gaan dit wees. En ja, soos ek op my vorige video gesê het, ek is vol joy binne in my, maar die battle is real. Rarig, die battle is real. Dit is 'n ding wat hy is gemaak om jy te destroy, en hy is gemaak om jy te bou. Die wil jy destroy, God gebruik het, en hy val hy klop stikkende geite, en al die rommel en goeders, en hy kom bou iets moois van dit. So, to God be the glory. Amen.